Goeiemôre en weer eens baie welkom saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Dis Saterdag. Nou u weet al, Saterdag sê ek spesiaal welkom aan my Saterdaggroepie. Ja, almal is mos maar besig in hulle lewe en dan Saterdag skiep hulle so 'n bietjie, maar ons Saterdaggroepie, ek vat jou al klaar na Maandag toe. Ek gaan Maandag gaan ek bietjie verder gaan met waaroor ons gepraat het, die innerlike krag binne in jou. En natuurlik is dit die krag van die Heilige Gees, maar die oefeninge wat ek doen om daai vuur elke oggend in ons binneste te kry. Lukas 3 vers 16 sê, Johannes het hulle egter geantwoord: "Ek doop julle wel met water, maar daar kom iemand wat sterker as ek is, en ek is nie eers werd om sy riempies van sy sandale los te maak nie. Hy sal julle met die Heilige Gees en met vuur doop." Hier is die belofte van 'n lewe vol vuur. 'n Lewe vol energie, 'n lewe vol innerlike krag. Hierdie innerlike krag is dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het. En hierdie innerlike krag, die krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, die Bybel beskryf dit as die Heilige Gees. Mense, die Heilige Gees krag binne in jou en my is bonatuurlik. Dis, ek het dit al gepreek, ek sê dit weer, dis vir die alledaagse lewe om jou lewe 'n besondere, geseënde lewe te maak. Johannes sê, ek doop julle met water, maar na my kom een, en dis Jesus. En hy sal kom en hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Volgende week gaan ek so 'n bietjie praat oor wat doen jy elke oggend om daai vuur in jou lewe aan die brand te kry. Vir 2 weke gaan ek daar praat. Hoe om met daai Heilige Gees innerlike vuurkrag te leef. Om jou lewe, my lewe, die wêreld om ons, mense se lewe om ons beter te maak met die Heilige Gees krag binne in ons. So, ons gaan daaroor praat. Maar kom ons bid. Kom Jesus, kom doop my met die Heilige Gees en met vuur. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, die skrif sê ons het nie omdat ons nie vra nie, omdat ons nie bid nie. Here, nou kom ons bid, ons vra. Here, ons kan nie hierdie lewe leef in ons eie krag nie. Ons kan nie hierdie fights, ons kan nie hierdie, ek wil sê demons fights van elke dag, Here, die gejaag, die social media, die mense, versoeking, sonde, seer, pyn, hartseer, gebroken. Ons kan nie hierdie lewe face sonder bonatuurlike krag nie. En daarom die belofte. Johannes het gesê, ek doop julle met water, maar na my kom iemand. Hy sal julle met die Heilige Gees en met vuur doop. En dis wat ek nou vra. Doop my, Here, elke dag met die Heilige Gees en met vuur, sodat ek hierdie lewe met bonatuurlike krag kan leef en net kan bereik wat U wil hê ek moet bereik deur bonatuurlike krag, Here. Dankie daarvoor, Here, elke luisteraar nou. Nuwe krag, nuwe lewe, nuwe vuur vir die uitdagings van hierdie lewe. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende, leef met hierdie krag, hierdie vuur, glo dit en ek sien jou môre by ons eredienste. Kom hoor saam, 'n lewe vol van die Heilige Gees. Die Here seën jou. Ek sien jou weer. Trots geborg deur Evergreen Turf.